Goeiedag. Hulle sê, een mens kan niks saamvat as jy die dag doodgaan nie. Wel, hulle is verkeerd. Jy kan. Al die ou godsdienste en al die vreemde godsdienste waaraan die eerste gelowiges blootgestel was, het altijd gesê dat in die nadoodse leven moet jy juist dinge saamvat. Die ou Egiptenare het reuse piramides gebou om vir die faroes in die nadoodse leven voorsiening te maak. Die Romeine het geglo jy moet vir die dooies by hulle grafte kos en ander dinge neersit om hulle in die nadoodse wêreld in stand te hou. Die Nieuwe Testament denk so anders daaroor. Die Nieuwe Testament sê, ons vat die liefde saam. Van die liefde gepraat, wie van ons ken die Paulusse woorde oor die liefde? In 1 Korintiërs 13 vanaf vers 4 nie. Kom ons lees dit saam. Liefde is geduldig met ander. Liefde doen goed aan ander. Dit is nooit jaloers op anderse besittings of prestaties nie. Liefde praat nooit groot nie. Dit is nooit ongeskik met ander nie. Dit is nie selfgerig nie, maar soek graag anderse voordeel. Dit is nooit geïrriteerd nie. Dit hou nooit boek van die slechte dinge wat ander doen nie. Dit is nooit blij as onreg gepleeg word nie, maar dit is jubelend blij wanneer die waarheid wen. Altyd en in alle omstandighede byt die liefde vas. Altyd en in alle omstandighede glo die liefde. Altyd en in alle omstandighede hoop die liefde. Altyd en in alle omstandighede volhard die liefde. Liefde kan nooit opgebruik word nie, skryf Paulus in 1 Korintiërs 13 vers 8. En uiteindelik aan die einde van hierdie hoofstuk sê hy vers 13: "Nou bly daar nog drie vaste padwysers oor vir ons elkeen: geloof, hoop en liefde. Die heel grootste en die heel belangrikste hiervan is die liefde. Die liefde bly, die liefde kan saamgevat word. Om hier en nou in liefde te leef, is om te oefen op 'n ander verhoog vir die ewigheid, vir God, vir Godse wêreld waar liefde alleen sal oorbly. Liefde is nie iets wat los van God gebeur nie. God is liefde." Dit is die kortste en die mees exacte samenvatting van Godse wese in die hele Nieuwe Testament in die eerste Johannesbrief. As jy wil weet wie is God, God is liefde. Nee, God is nie oordeel nie, God is nie straf nie, God is nie God wat wil vergeld nie, God is liefde. Sy liefde het 'n naam, Jesus Christus, 'n plek waar liefde uitgedruk word, mens noem dit die kruis, en 'n leefwyse wat die Heilige Gees in elke gelowige se lewe tot stand bring. Liefde is ons spelpatroon. Liefde is die karaktervormer waardeur ons elkeen se karakter gevorm word. Sonder die liefde, sê Johannes, is ons leenaars. Wanneer ons in haat lewe en nie ander mense en God by die dag meer en meer liefhet nie, mislei ons onsself en dan sê Johannes, is die waarheid nie in ons nie. Om lief te hê is om soos God te lewe, selfloos lief te hê. Soos Paulus vir ons skryf hier in 1 Korintiërs 13, is liefde nie selfgerig nie, dit is Godgerig en ander mense gerig. Liefde is 'n uitveer, dit is nie 'n lewenslange onthouer van onreg wat aan ons gedoen is nie. Liefde vee ander se bose dade uiteindelik uit ons kop uit, dit hou nie boek nie. Dit hou dit nie teen mense nie. Liefde raak vergeetachtig. Selfs al onthou ons. Selfs al onthou ons wat ander gedoen het, leer liefde ons om te lewe asof ons vergeet het. Liefde is soos wat die Here met ons maak. Hy hou nie boek van ons sondes nie. As ons dit voor hom bely het, raak hy vergeetachtig daaroor. Daar is nie stoorplek om dit op te gaar en dit teen ons te gebruik op die laaste dag nie. Hy gee dit lig, hy verwyder dit. Jesus se kruis is die groot uitveer. Daarom kan ek as 'n gelowige, kan ek nie leef in haat nie, kan ek nie lewe in onvergenoegdheid nie, kan ek nie lewe met bitterheid nie. Het ek nodig om my lewe op 'n ander verhoog vir
een ander Here te speel? En moet ik speel volgens die tekst wat hij voor mij gegee het, waar volgens ik mijn leven moet leef, namelijk die liefde. Liefde is die padwijzer, sê Paulus, dis die koersaanduider, saam met geloof en hoop. Liefde is die grootste hiervan, want liefde is die inoefening voor die leven hierna. Daarom kan ik en moet ik elke dag liefde inleef, moet ik elke dag op Godse pad komen, vol wees van sy gees, vol wees van sy teenwoordigheid, my karakter, my binnenste mens laat vorm dier die Here en dit sigbaar maak dier my woorde, dier my gedrag, dier my dade. Liefde gaan bly, na doods gaan ons in die liefde leven. Mag die Here gee dat jy en ek die grootste van alles sal najaag met ons hele leven, dat ons sal leven in liefde. Kom ons vra die Here, hy wat die hoorder is van ons gebede, om ons karakter te vorm met die liefde. Kom ons bid saam. Lieve Here, u leer ons dat liefde die grootste is. U liefde, u selfopofferende liefde, u liefde wat aan die kruis vir ons wys wat liefde is. Leer ons om onszelf op te offer. Leer ons om u lief te hê en ander nog meer. Leer ons om so te lewe dat liefde ook in ons lewe sal bly, dat ons lewe gekenmerk sal word deur die liefde. In Jesus se naam. Amen.